die Jonas ekke het die bokke. Ek het gekoop om vir die bokke die klokke. Die klokke die lee, die bokke die wee. Nou ek hoor om te mooi waar die bokke hy blee. Maar die skelm het gekomme en die klokke gaat deel. Het gevat het die klokke bij die bokke te keel. Nou om sokkel te baie, ek moet oppas die bokke. Wie het gevat om daar die bokke te knok? Wie het die dingen dongen, wie het die klok? Wie het die dingen dongen, wie het die klok? Wie het gevat om maar die bokke? Wie het gevat om daar die bokke te knok? Ek het baie gesoek, maar ek kan om nie kree. Ek hoor om nie mooi nie waar die bokke hy weet. Nou ek sokkel te baie, ek moet op as die bokke. Wie het gevat om daar die bokke te knok? Wie het die ding dong, wie het die klok? Wie het die ding dong, wie het die klok? Wie het gevat om maar die bokke? Wie het gevat om daar die bokke te knok? Nou die benen hy se vol van die ritmatiek. Oh, ek voel het so slecht, ja ek voel het so ziek. Nou ek sokkel te baie, ek moet op as die bokke. Wie het gevat om daar die bokke te knok? Wie het die ding dong, wie het die klok? Wie het die ding dong, wie het die klok? Wie het gevat om aan die bok? Wie het gevat om daar die bokke te knok?